Bertus, ek het jou nie beskuldig van goed nie. Ek het net ek weet van Frikkie Engelbreg en hy was een ek het die hele ding na myself toe ge-email en ek sal die hele ding gaan haal van my rekenaar af. Jy moet verstaan, Boeta. Ek kan regtig nie foute maak nie. Ek is op 'n hoë profiel persoon. Ek vat ministers hof toe. Ek kan regtig nie foute maak nie. Ek kan nie bekostig dat sulke goed kom nie. En as mense vir my in kennis stel dat jy eintlik die Moelman ou is wat op haar groepe is, dan moet ek dit laat ondersoek. Ek moet luister. Mense het na my toe gekom en vir my gesê Bertus van Sail is familie van Mara. En Moelman, die Moelman laaitie is sy profiel ook. So hy's besig om jou te groom test. En ek moet kennis vat daarvan. Ek moet aandag gee daaraan, Bertus, want ons twee het mekaar nog nooit in die oë gekyk en ontmoet nie. Nog nooit nie. Ek het jou nie beskuldig nie, ek het jou bloot net verwyder. Ek gaan nie met jou in 'n argument betrokke raak nie. My geveg is nie met jou nie, Bertus, my geveg is met Mara. Die toekoms sal wys of mense soos jy wat sê julle is vir my en julle was nog nooit teen my nie, vir my opkom of nie. Dan sal dit miskien my gesindheid verander. Dit sal miskien maak dat ek weer mense kan vertrou, want regtig, op hierdie stadium kan ek niemand vertrou nie. Nie eers die mense wat op die scammer groep is nie. Die scammer groep, dit is daar gestel. Jy moet die reëls lees, jy moet die reëls aanvaar. Jy het nie onmiddellik ingekom nie, jy het nie teruggekom daarmee nie, jy het nie die reëls aanvaar nie. Daar was 'n ander vrou wat ook nie die reëls wou aanvaar nie. Daar's twee wat nie teruggekom het na ons toe nie. Ek het haar ook afgehaal vanoggend. En ek het ook op die groep gesê hoekom ek haar gaan afhaal. Want iewerste het dit uitgelek. Weet jy, dit is so, ons Afrikaner volkie kan maar net nie vertrou word nie. Hulle is altyd teen mekaar en hulle beklei teen mekaar. En kyk wat het nou gebeur. Nou is ek en jy besig om hier in 'n stryery te ontaard. En dit is nie nodig nie, Bertus. Ek gaan jou nie badmouth nie. Ek gaan nie met jou beklei nie. Jy het my niks gedoen nie. Al wat ek doen op hierdie stadium is beskerm myself. Ek luister na wat die mense vir my sê, want die mense wat hiermee werk is mense wat op die agtergrond ingaan op IP-adresse en al daai goeters. Hier is regtig mense, dis nie 'n klein saak hierdie nie. Hierdie is mense wat nou tracing doen en dit kos 'n magdom geld. Op hierdie stadium het ek iemand wat gesê, Tess, weet jy wat, ek is een van jou grootste donateurs. Ek sal met die grootste liefde betaal vir hierdie mense om ondersoeke in te stel. Ek kan dit nie bekostig nie, Bertus. Hierdie is 'n persoon wat booi verdra, wat geld insit vir my mediese sake, wat wil toesien dat ek nie gesink word in die proses deur leuns nie, want my werk is belangrik en mense wil nie hê ek moet hierdie werk doen nie, want ek vat die regering aan. So, die regering gebruik hierdie mense. Ek sal nie verbaas wees as hierdie vrou doen wat sy doen omdat sy op die regering se boeke is nie. Want geen mens kan rassistiese uitlatings maak soos sy en die vloek soos sy op haar groepe en mense down soos sy nie en nie verantwoordelik geroep word nie. As ek dit doen, sit ek met my alie in die tronk, sommer binne die volgende uur nadat ek dit gepost het. Ek sal dit nie, want ek staan nie onder die regering se duim nie. So asseblief, probeer verstaan. Ek het nog 'n oop kanaal met jou. Gee my ook net 'n kans. Weet jy, ek het so seer gekry, jy weet hoe seer het ek gekry met die Kobus Kremers en die Beilivelds en daai mense wat my gevat het. Ek moes hof toe gaan. Ek moes hof toe gaan. En ek het my naam skoon gemaak, Bertus. En hy gaan skoon bly. So ek is nie kwaad vir jou nie. Ek gaan jou nie sleg maak nie. Ek gaan nie jou naam uitgee nie. Niks nie. Niks nie. Maar vir my is gesê jy en Moelman is een en dieselfde persoon en dat jy ook fake profiles het, soos wat Mara het. Ek weet nie hoeveel fake profiles nie, wat ons het een en elkeen van hulle is nog besig om uit te grou. Sy maak mense sleg en dan kom haar fake profile in en sê vertel vir haar hoe goed sy is en bla bla bla. En hulle vang haar uit nou. So haar boekie is geboek, hoor. Haar pakkie is geboek. Sy het ook my aangekla by Facebook, so hulle het my plasing nou verwyder. Maar dit maak nie saak nie, want die volgende een is binnekort op. So baie baie vrede vir jou. Regtig, ek het nie 'n probleem met jou nie. Ek hoop jy sal verstaan na hierdie voice clip as jy na hom geluister het, hoekom ek uit my water uit is. Ek is teleurgesteld. Daar's baie mense op Facebook wat my vriende is, wat nou uit die bus uitval. En dis goed, ek het die Here gevra om hierdie mense te ontbloot, sodat Boyf nie weer deur 'n hele herrie moet gaan nie. En die Here doen dit. En ek staan vas in my vertroue met God. Hy is besig om mense wat weer probeer om Boyf skade te doen, wat geld en goed kollekteer onder Boyf se naam, maar hulle self verryk daarin. Hy is besig om hulle uit die water uit te blaas. Maar daar's nie die enigste nie, ons het een in Witbank ook, waarmee ons op hierdie stadium hardloop. So dit gaan jou goed, Bert, is regtig baie seën vir jou en jy moet 'n lekker dag hê.